Hy skop af. Onder die bal, daar gaan die vleuel, nommer 11, daar is hy. Dis die nuwe man op die veld, Joubert. Hy het goed gedoen om die bal terug te kry. Menlo Park, hulle sien die groot pad uit buitekant toe, wyd. Wyd, hulle gaan wyd. Hier is groot moeilikheid, hier is groot moeilikheid. Menlo Park van die begin af in die eerste minute. Nommer 13 daarso, Samuels. Maar dis soos jy sê, wat weet ek van die Blou Bul rugby af? Dink dat is maar 'n standaard afskop oefening. Ja. Reg deur die bank. Oh, he's got it. He's kicked it. 'n Klein scrummie daar so wat daar die bal vat. Net so 'n klein jab. O, oh, dit kan verskriklik. Dit kan redelik hier spoed. Hierso gaan in nommer 15. Jacobs. Deur die middel, scrummies, die scrummies is vol lewe. Trap hierdie kant toe, trap daai kant toe. Maar hy bly nog steeds gaan. O, oh, daar is nommer 12, pragtig. Offloads. Peer. Hierdie HTS manne, hulle het gesê wag, ons kan ook rugby speel. Tackles uit te kom met daai rol. Kan ons sien. Ja. Ons juries en goed aangegee daar na Jacques de Klerk toe. Sy beurt briljant aangee vir die drie-drukker. Adrian. Hierdie skram af, hy wil ook sê, luister die manne, as julle kan breek, dan kan ek ook breek. Keen op die bal, hy gaan buitekant toe speel. Dis heel agter. Herbst, oh, kyk hier. Herbst. Het hy 'n aftrap, hy het. En dan word hy geduik daar so deur die agste man van HTS Drostdy. Die bal is nog steeds om. Die bal deur die hande gaan. Daar is daar moeilikheid vir Drostdy. Voor hy, hulle is daar so in tandem by mekaar. Nog steeds. I just couldn't get the offload done. Net. Die bal is nog steeds in spel. Die skeidsregter manne, julle was op kant. Ons kyk wat maak hulle hier. Sekerlik hier. Voor no contest. Daar kom hulle. Hier kom hulle. Goeie stop daar so deur die ATS. Nou moet hulle die bal stop. Hy is amper daar halwe meter weg. Keen. Kom ons kyk, daar is een van jou sterre wat ons vroeër genoem het. Jy het hom genoem. Ons het hom genoem. Samuels. Dis 'n game van 13s hierdie vandag. Nou weet hulle nie hoe, waar en wat nou nie. Hier gaan ons weer. Goeie variasie, buitekant, buitekant en dan net 'n bietjie te veel spoed. 13 op 13. Dit was nie die grootste beste tackle daar van Fischer nie. HTS Dros bly om die draai gaan, bly. Hulle gaan nie die bal hier wyd gee nie. Pick and go, pick and go. Scrummie pass, hier gaan hy nou wyd gaan. Groot center, good tackle. Oh, and then he's knocked it on. He'll go back for the penalty advantage. Hulle gaan speel Lotriet. Tap and go. Ja, fake. Scrummie. Groot. Dit lyk soos De Santos daai. Nou moet hy die bal op die grond kry. He's done well. At the back they go. Hier's 'n pragtige drie. Pragtige drie. Pragtige. Great execution. Die plan het gewerk. Paul Roos en Garsfontein met oor 2 punte geseëvier het en Grey College wat in Noordheuwel met 2 punte gewen het. Die manne van HTS wat nie opgaan nie, hulle probeer om die mol te stop hierso. Dis 'n moeilike ding om te stop. Bal word gerip deur die agste man. Is die counter aan hierso. Vorentoe aangee. O, genade. Hy gaan die bal insit. Beter skram albei kante. Agste man tel op Schaffner. Daar was 'n hand in gewees. En dan voordeel en dan dwars deur Joubert. Niemand nog steeds uit hierdie wedstryd uit. Ek dink die laaste 5 minute van hierdie helfte gaan goed wees. Kan Drostdy enetjie terugkry. 19-12 nou. Nou moet die bal uitkom. Dis De Santos, die agste man. Nee, dis jou man van Engeland. Wyd kom die bal, wyd, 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 wyd. Wat 'n pragtige lyn. Het hy genoeg spoed? Het hy genoeg spoed? Ek sal vir jou sê, hy het genoeg spoed. Jy het vroeër genoem, Jacobs daar, die man in die game kom. Nee, daar's moeilikheid. Paulo Barron. Is dit Barron? Ja, die heel agtertjie. Ons kan nou lekker sien hoe sy skramwerk is. Hou die man ver terug. Mooi heat op hom. Pragtig. Ja, dis soos jy wil hê 'n vaskop moet doen. Uit gaan die bal wyd. Kan sien daar so op buitekant om. 14, 15, Joubert. Miskien met hierdie Joubert gestaat het laasweek, sê hy vir die coach. Terugkom hulle, Menlo Park, coast to coast. En dan verloor hy die bal. Counter is on, ja, ongelukkig nie. Kick, receive, exit, kick nie. Hier gaan ons nou. Goeie gooi, goeie spring. Nou sal HTS Drostdy hulle keer moet ken hierso. Die maul is set up nicely. Hulle gaan dit moeilik stop, hierdie ene. Hulle sal dit moeilik stop. Hulle gaan hom nie stop nie. Ja, goeie werk weer eens in Menlo Park. Kyk wie die drie drukker is hier. 10-1 in die haker. Peer. Hy werk daardeur. Ah, Ja. gaan hy. Ja. Declan Pelser. Goeie steel, goeie ene. Hier gaan Menlo Park. Lekker lang aangee. Ons danger man, Fischer. En dan word hy hoog gevat en hier kom 'n kaart. In hierdie toernooi is ons nog gesien, is hy gewoonlik is die man na sy sak toe gaan, maar die skeieregters gaan almal na die sokkie toe. Lyk vir my soos Matthee, Jean-Louis Matthee, 20. Good maul setup. Drostdy, ja, hulle het goed gedoen. Hulle moet in die fight bly hierso. Hulle is besig om terug te gaan. Die bal kom terug. Skram af, sien 'n gaatjie. Dan gee dit vir sy maat daarso, die man wat ons aan mekaar nie genoem het nie. En dit was Strydom, die man met die rooi skramkap. Ekskuus, is Skafner Skafner. en Kuhn, Daar is hy. die skakelpaar van Menlo Park. Hulle twee doen hier groot werk. Jy kan sien hy's 'n playmaker. Hy sien daar gaan niks aan die wag. Kom ons maak net die game weer aan die gang hierso. Lekker is 'n groot slot so kan dra. Pretorius is hom nog nie baie genoem nie. Net so 'n bietjie teen mekaar op die oomblik. Hy just got a regroup hier. Kom selfe kant. Nog ene. Daar gaan ons met nommer 14. Ja, hulle moet op hulle voete bly. Die counter van amper kry HTS Drostdy die counter. Weer dra ons om. Dis die tweede keer in dieselfde beweging Pretorius. Wyd gaan hulle nou. Lekker lang paas, moet 'n 3 wees. Dit moet 'n 3 wees. Moet 'n 3 wees. Joubert. Van nêrens af gekom hier. Ek dink dis sy tweede 3. Dit is sy tweede 3. Ook goeie hande daar deur Samuels wat self al twee keer agter die doellyn gaan kuier het. Net een van die afrigters net daar tussen hulle gaan staan. Goeie werk net deur die kaptein. Die hakkertjie daarso, Lottriet, hy werk hard. As die bal deur die hande kan gaan hierso, skiep hulle die overlap, nommer 15 daar. Jacobs, nuwe skram hier op die veld. Offside sê die skeidsregter, nommer 7 daarso. Nieuwoud. Nou gaan die bal wyd. Lottriet weer. Hy verloor so 'n stukkie van sy broek. Hy kry hom terug daarso. Kom hulle na die blind side toe. Die groot senter, ons het nog nie baie van hom gesien vandag nie. Ah, daar is jou man, daar is die man wat ons die hele tyd gesoek het van Engeland. Masco, Masco. Dis baie beter werk deur HTS Drostdy. Dis die tipe rugby wat hulle gekom het om te speel. Janie van Deventer. Oh, Hy dis ken 'n die goeie wind. skop. Daar is 'n goeie skop. Nou hierdie mannetjie dop. Die linkervoet is natuurlik die 10. Menlo Park wat hoog opgaan. Hulle sit die maul op. Hulle wag daarso. Inkom Schaffner wat ook 'n goeie spel gehad het. Menlo Park besig om gaan. Daar's twee manne wat met mekaar hallo sê. Menlo Park, nou moet hulle hom gebruik. Schaffner, hy kry die bal daar agteruit. Stryd hom, hy wag. Gaan verby hom. Buitekant toe. Hier is 'n man wat kan trap. Nog een paas, nog een paas. Daar is die man wat ons nou net genoem het. En dan onselfsugtig gee die bal oor. En hy kon self daai 3 gedruk het. Maar dis die tipe speler wat hy is. Hy sê vir sy maat, gaan druk jy jou maat. HTS Drostdy, hulle sê kom nog net enetjie man. En laat ons gaan. Counter, counter, Menlo Park, stryd hom. Nee, dis die nuwe man op die veld, nommer 19. Weer terug, omgekeerde besit. Wat gaan ons hier maak? Dis die haker daai van Vieren. Hulle is nou baie naby. Baie naby. PD, PD, PD en dan die manne, die skeidsregter sê, manne, julle het vasgehou aan die bal. En dan terugkom, as ons sien Fischer wat hier van die veld afkom. Hy was baie goed gewees op sy span. Ongelukkig beseer in die laaste minute. Net so links van die regter, van die linker reg op paal. Op die einde van die dag 43 punte teenoor 24. Peer? Ja, Menlo Park gekom met 'n plan soos ek vroeër gesê het. Dit heeltemal uitgeleef. Dit lyk goed vir die skool van Pretoria.